Ons deelnemers. Hierdie jong manne het nou hulle bes gegee, maar van my kant af gaan ek vir hulle vra. Voel julle julle het julle beste gegee? Dink julle julle kan nog beter as dit doen? Kan ja. Dis maar net 'n kleine deel van ons gift en as maar net 'n gift for today and a memory for the future. Okay. Daar het julle nog gehoor. So, dit wat julle vandag kom doen het, was maar nie uit jou eie wil nie. Maar dit wat jy gevoel het, het jy kom gee. Maar dit wat nog binne jou is, moet nog uitstraal. So, dit wat jy vandag vir ons kom lees het op die stage, kan nog beter na vore gaan. So, as jy vandag van hulle is wat deurgaan, moenie slaap lê nie, omdat jy ingekom het of deurgegaan het, sê nie jy kan gaan agteroor sit nie. Dis 'n teken.